Goeiemiddag hierso van Mooinooi Golfbaan af. Ons staan saam met ons heel eerste HD wenner van R100 000. Reinhard Moelman, hartlik geluk. Jy het pragtig gespeel. Jy wen 100 000 HD dollar in jou wallet op jou app gelaai. Wel gedaan. Nee, baie dankie. Geluk. Waardeer dit. Waardeer dit. Sê my eers bietjie, jy het 39 punte gemaak. Wat 'n baie goeie telling is. Ek moet sê, maar 39 voel ek is heel aanvaarbaar. Hoe het jy gespeel? Nee, die driver het my gehelp. Die driver was my redder. Ek het die driver lekker geslaan, kort ysers in die par 5s gehad en ek het al my bietjie stroke gaatjies wat ek gehad het, het ek capitalize en ek het my drie punters gemaak op hulle. Ja, is baie goed, Reinhard, as ek reg is, jy's 'n 4 handicap. So ek meen dit is 'n een oor baansyfer, dis heel haalbaar en ek sien jy die man afgestof met 2 punte. So die ou wat tweede gekom het 37 punte behaal. Maar baie geluk, sê vir my, op die dag, het jy enigstens gevoel dat daar bietjie meer druk is op jou met die putting of die drive of so as dit 'n gewone Woensdag kompetisie of Saterdag kompetisie? Nee, in die begin was dit net soos 'n gewone dag, maar hier op die einde, toe jy nou begin nou hoor jy is dalk in die running, toe begin die senuwees bietjie maar aankom op die ysterhoutjies en die putter, jy begin hom maar bietjie voel. Dis R100 000. Jy kan nie, dit is nie enige dag wat jy dit voorspel nie. Nee, maar hartlik geluk. Ek moet vir jou vra ook, op die dag, daar was bietjie 'n DJ en 'n vibe en daar was klomp mense ook betrokke en die veld was vol. Hoe ervaar jy dit? Is dit vir jou 'n lekker vibe, lekker atmosfeer gewees? Dit was my 'n besonderse atmosfeer hier by die baan gewees. Die baan was vol, die musiek het gespeel, almal was vrolik en baan was in 'n pykondisie en dit was regtig net awesome. Dit was awesome geweest. Sê vir my, wat gaan jy doen met die R100 000 wat jy nou gewen het? Ek gaan maar bietjie suinig met dit wees, maar my eerste ding wat ek gaan koop, ek gaan vir my 'n paar nuwe stokke aanskaf wat ek my Saterdag gespeel het, maar ek gaan hulle nou koop. Dit gaan nou myne word. Maar die verder gaan ek suinig wees. Yes, maar so jy het eintlik met geleende stokke hulle nogal die 100 gevat, wat eintlik heel pyp dan is. Maar nee, hartlik geluk vir jou en weer eens baie dankie vir jou deelname ook aan dit. Is dit ietsie wat jy ook volgende jaar weer gaan inskryf of heroorweeg jy die vibe, ondervinding, alles wat jy ervaar het, is dit iets wat jy weer sal doen of aanbeveel? Ek sal dit aanbeveel vir enige amateur wat 'n handicap het om die kom speel, want ek gaan definitief volgende jaar al die events probeer speel. En hierdie geld gaan net so my season pass vir my koop vir volgende jaar. As hy nee, baie dankie, Reinhard, en al die mense daar buite, baie dankie vir julle ondersteuning. Is 'n voorreg eintlik dat ons so 'n jong man het dat hy op 39 punte hier die heel eerste event kon wen en ook van 'n 4 voorgee af het kon doen. Sy handicap gaan definitief bietjie gesny wees, want ons op die HD het ons eie unieke handicap. So nee, wel gedaan, Reinhard. Spandeer jou geld wisely, geseënde Kersfees en ons sien julle volgende jaar in die 2026 seisoen.